ik wil nog steeds like zoals wat ik like. Ik wil meer mensen maar kennen. Ik wil mensen gezien bij hun trouwdag en dan like hun totaal en al anders. Ik wil alleen mijn kennis met mij herkennen en zeggen, oh ja, dit is mijn ma. Die meeste bruiden gaan via jou wel zo natuurlijk lijken dat hulle moet lijken zoals zelf. Maar dat is niet waar, nie. Hulle wil lijken zoals hulle alter ego. Hulle wil lijken zoals die prinses in die boeken wat hulle gelees het toe in die aande voor hulle gaan slaap het. Een week geleden het Crystal die Age Rising Chemical Skin Peel gehad. En dit is ook om haar vel vandag soveel gladder en die onderlaag soveel meer evenredig lyk. Bruidsgemere moet altijd neutraal wees, maar die ice pink naalpolituur Hollywood is die beste kleur om extra glansstatus aan jou nieuwe trouwring te gee. Waar alles daar foto's geneem word op jou trouwdag, moet jy sterk contraste skep op jou ooggrimering. Jou ooglid en die gedeelte reg onder jou wenkbrauw moet extra lig wees. En daarom wend ek 'n lyntjie met my wit gel oogpotlood aan. Hierna kan jy dit met jou vingers versprou om 'n meer egalige effect te kry. Ek weet van oud tannies, of ek het al oud tannies gesien met die blauw oogskadie. En ek weet nie of ek in die kategorie val mee. Ek dink sy sal fantasties lyk met blauw oogskadie. Maar blauw oogskadie is nie gewoonlik 'n konvensionele kleur vir 'n bruid nie. Want dit dateer so vinnig. So as jy 10 jaar van nou af wil kyk na jou bruidsfoto's, moet dit nie lyk asof dit 100 jaar teruggeneem is nie. Die bruin deel oogskadie is ideaal vir bruidsgrimering. Jy neem die ligte perske kleurige skakering en wend dit oor die hele boonste ooglid en oral waar daai wit potloodlyntjie getrek is, ontwikkel die kleur ekstra lig. Om jou oog diepte te gee en ook meer te laat uitstaan van agter 'n sluier, wend die donker skakering eers in die waai van die oog aan. Dieselfde donker skakering gaan jy ook op jou boonste ooglede aanwend, maar maak seker dat die twee lyne met mekaar in 'n driehoekie verbind. Ek hou daarvan om bruidsoë nog meer dramaties te maak en weer eens daai donker skakering te gebruik en die ooglid onder te omlyn. Om jou oog selfs meer te laat uitstaan, kan jy jou oog se waterlyn omlyn met swart. Maak seker dat dit 'n gel potlood is wat hypoallergenies is en nie jou oog rooi sal laat lyk op jou mooi dag nie. Om bruidsoë opgedraaide katoog effek te gee, is daar niks soos die swart semi-permanente liquid oogomlyner nie. Jou trouwdag is die ideale geleentheid om vals wimpers aan te plak. Maar die water en smeerbestande Superlash mascara gee soveel lengte en ekstra weligheid aan jou wimpers. Dit is al wat ek vandag gaan gebruik. Joep! Standaard met bruidsgrimering. Seal altyd jou grimering met die mooiste seal. Net 3 spuite en jou grimering lyk nog eksie perfeksie, al hou die bruilof eers môreoggend op.